Ek groet julle vanavond weer in daardie wonderlike, beminnelike naam, die naam van Jesus. Dis 'n mooi naam, is dit nie waar nie? So wonderlike, kragtige naam. My naam is Prof Pieter van Wyk. My telefoonnommer 0724091885. As jy met my wil kontak maak of net wil gesels of gebed nodig het. Ek sit nou hierso en ek kyk na die woord van die dag. En daar kom so 'n warmte en 'n blydskap in my siel en hier in my gees ervaar ek oor dit wat ek vandag met jou wil deel is fenomenaal. Ag, die woord van die Here is waarlik gelouter. Halleluja. Ai, die woord van God. Die woord van God. Hy het vir ons 'n woord gelos sodat ons nie verlore kan gaan nie. Is dit nie 'n wonderlike God wat ons aanbid nie? Hy's 'n wonderlike God en loof sy goeie naam. Ek het eintlik so 'n bietjie hartseer nuus of iets waaroor ons wil bid. Ons wil bid vir Norman vandag. As sy klein dogtertjie of sy klein dogter het 'n geboorte geskenk en net na die geboorte is sy oorlede. Die babietjie is wel lewendig, maar die babietjie is ook siek. En ons wil vandag bid vir vertroosting. Ons wil vandag bid vir verstaan en ons wil vandag bid om steeds die Here te vertrou onder alle omstandighede. Dis hartseer as sulke dinge gebeur en die mens het nie altyd al die antwoorde nie, net God het. Maar kom ons bid vir vertroosting. Kom ons bid vir krag. Kom ons bid vir hierdie familie om aan te gaan. Kom ons bid God se beskerming oor hierdie babietjie, dat die Here hierdie kind sal grootmaak en dat die Here hierdie kind vir homself sal toeëien en sy eiendom maak. Kom ons bid net saam, asseblief. Vader, in die naam van Jesus Christus die Here. Kom ons vandag na U toe in die naam bo elke naam. Here, ons kom na U toe met 'n oproep uit 'n hart wat stikkend is, wat hart wat uitmekaar geskeur is oor hierdie nuus van 'n vrou wat haar lewe gegee het om haar kind in die lewe te bring. Here, ek wil bid vandag vir daardie babietjie. God se hand, daai kind sal wees en dat die Here daai kind sy eie sal maak. Ek wil bid vir die oupa. Ek wil bid vir die familie, ek wil bid vir elkeen wat betrokke is, die pa. Ek wil bid vir die ouma, ek wil bid dat God vandag sal vertroos soos nooit tevore nie. Here, ons lê hierdie familie en hierdie gesin in die hande van 'n lewende God. En ons sê, Here, ons vertrou U steeds. Ons vertrou U steeds in hierdie omstandigheid ook. Word verheerlik, Here. Word aanbid. Werk U krag en U wonders, Here, tot U verheerliking is ons kinderlike gebed in Jesus naam. Ons bid ook vir hart tot hart. Ons tree in vir hart tot hart, my God, dat hart tot hart vanaand sal weet, ons het 'n God wat nie kan lieg nie. Ons het 'n God wie se beloftes ewig staande bly. U is ons God, die God van Abraham, Isak en Jakob. Vader, ons Vader, word verheerlik. Ook deur die bediening van U woord vandag is my kinderlike gebed saam met al die honderde, die duisende hart tot hart luisteraars. Ek eer U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Geliefde kind van die Here, ek wil nou vandag begin met 'n baie snaakse stelling en ek wil hê jy moet nou baie mooi luister. En soos my oorle ouma gesê het, as die skoen jou pas, trek hom aan.
as die skoen jou pas, trek hom aan. Dit was ouma wat so gesê het. Ok, goed. Ek wonder, en dis wat ek nou wonder, of almal, ek sluit almal in, wat hulle self Christene of kinders van God noem, werklik waar besef dat God nie kan lieg nie. Wat beteken dit as ek besef dat God nie kan lieg nie? As ek dit 100% besef, dan beteken dit dat ek 100% aanvaar dat God 'n God is van waarheid, dat sy woord is die waarheid, hy spreek die waarheid, en die waarheid wat hy spreek sal my vry maak. Absoluut vry maak. Absoluut. Hoekom vertrou ons God nie? Hoekom glo ons nie sy woord nie? Is dit dalk nie onderliggend dat ons hom nie vertrou nie? Oor sy woord nie? As ek dan sê ek vertrou jou woorde nie, dan beteken dit ek sê vir jou, jy lieg. Jy lieg. En as ek dit sê, maak ek God 'n leienaar. En ek en jy weet nou mos, God is nie 'n leienaar nie. God is die waarheid. Satan is 'n leienaar. Hy is die vader van die leuns. Met ander woorde, hy is die skepper van die leuen. Wanneer ons na iemand verwys as 'n vader, is daar die persoon die skepper van iets. God word genoem die vader van alle geeste, want hy is die skepper van alle geeste. Hy word genoem die skepper van hemel en aarde, omdat hy die vader is en die skepper is. Hy kan nie lieg nie. Hy kan nie lieg nie. Titus moes hoor uit die mond van Paulus deur 'n brief dat God nie kan lieg nie. Titus 1 vers 2. In die hoop van die ewige lewe wat God, wat nie kan lieg nie, van ewigheid af beloof het. Ek wil jou iets vra vandag. Hoekom is dit so maklik om God te glo dat hy ons sonde vergewe? Maar as dit kom by enige ander ding, twyfel ons. Ek sê jou sê hoekom ons so maklik wil glo dat ons sonde vergewe is, want ons wil nie hel toe gaan nie. Dis hoekom. Die hel motiveer my om te glo my sonde is vergewe. Want ek weet as God my sonde vergewe het, is daar nie skuld teen my nie. Dan kan ek nie verlore gaan nie. Maar hoekom vertrou ons hom nie vir iets anders te nie? Hoekom vertrou ons hom nie in die ander areas van ons lewe nie? Hoekom nie? Hoekom sukkel ek en jy om te glo dat God kan gesond maak? Hoekom sukkel ek en jy om te glo dat God kan voorsien in elke behoefte van elke mens? Hoekom sukkel ons om dit te glo? Ek weet nie. Ek het nie al die antwoorde nie, maar ek wil jy maar na jouself kyk vanaand en jouself die vraag afvra en sê maar, ek glo baie gou en baie maklik, my sondes vergewe en vanaand as ek iets verkeerd gedoen en dan bely ek het dadelik en ek sê, Here vergewe my, help my, ek wil dit nie weer doen nie. Dan glo ek as ek daar opstaan, ek is vergewe. Ek glo dit met my hele hart, ek glo ek is versoen. Maar as dit kom by die ander areas van my lewe, sukkel ek om God te glo. Hoekom is dit so? Hoekom? Hoekom is dit nie anders nie? Hoekom kan ons nie God vertrou vir elke belofte nie? Hoekom kan ons hom nie daarvoor vertrou nie? Ek wil vanaand begin met jou praat oor die God wat 'n waarborg gegee het met betrekking tot sy beloftes. Elke belofte van God is deur God gewaarborg. Hy is die borg agter elke belofte.
Ek wil iemand saam met my lees, so een of twee verse vanavond, en dan hoop ek, ek maak gauw gauw klaar. Halleluja. Nummer 23, 19. God is geen, maar jy ken hierdie skrif uit jou kop uit in hierdie tyd. Maar omdat ons mense is en ons vergeet, herhaal ek het net vir jou. Terwille van jou. Ja, van jou. Jy kan nou maar glimlach daar. Ek, terwille van jou. Die Bybel sê in nummer 23, 19. God is geen man dat hy sou lieg nie. Of mensekind dat het hom sou berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, of spreek en dit nie waar maak nie? Die vraag is daar. Sal God, my antwoord is God lieg nie, en as God iets sê, dan doen hy dit, en as hy iets spreek, dan maak hy dit waar. Dis die God wat ek aanbid, die God van Abraham, Isaac en Jacob. Blaai jou Bybel as jy kan, na Hebreërs die 6de hoofstuk. Hebreërs die 6de hoofstuk, ek lees vanaf vers 17. Hierdie skrif ken jy ook uit jou kop uit, maar ek wil vanavond net weer in herinnering roep. Ek beweeg rondom die woord, want ek glo met my hele hart, die Here wil ek en hy, ek en jy, moet in hierdie uur meer as ooit tevore God vertrou en staan op sy woord. Want hier kom lelike dinge oor die aarde. Hier kom geweldige dinge oor die aarde. God gaan hierdie aarde oordeel. God gaan die antichris vertrap. God gaan die antichris inteendeel doodmaak en sy siel en gees ewig in die hel verderwe. Saam met Satan. Nou ek wil hê ons moet verstaan dat in hierdie uur, alhoewel dit donker is en duister is en lyk of daar geen uitkomst is vir ons, vanavond in Suid-Afrika nie, want ons sit ons op een mespunt en dit gaan nie goed met hierdie land nie. Maar ons moet nou in hierdie uur God vertrou, soos nog nooit van tevore nie. Ons moet een keuse uitoefen vandag, of ons moet sê, God is een leenaar, en geen een van sy beloftes kom waar nie, of ons moet vandag sê, U o God is waarlik die waarheid, U spreek die waarheid, U doen die waarheid, want net God besit waarheid, net hy, in hom is daar geen duisternis nie, net God besit waarheid. Dis die keuse wat ek en jy moet maak vandag. En ek sê dit met 'n rede, want ons glo gou gou, ons sonde is vergewe, maar hoekom sukkel ons in die ander area van ons lewe? Ons behoort nie te sukkel nie. Ons moet God kan vertrou in alle areas van ons lewe, in alle sfere van ons lewe, moet ons die Here God van die hemel en die aarde vertrou. Maar kom ek lees 'n paar verse saam met jou, en dan as die Here wil, praat ek net so 'n paar minute met jou vandag. Die Bybel sê in Hebreërs 6 vers 17, Hebreërs het nie 16 hoofstukke nie, excuse, Hebreërs 6 vers 17, daarom het God, omdat hy nog krachtiger aan die erfgename van die belofte, nou wie is die erfgename van die belofte? Ek en jy, ek en jy is die erfgename van die belofte. Watter belofte? Die belofte aan Abraham. Dis die belofte. Die belofte van Abraham, aan Abraham, die belofte van die Heilige Gees, die belofte van die nuwe verbond, dis die belofte waarna verwys word in daardie hoofstuk. Ons gaan dit sien en ons gaan dit bewys, want God is 'n waarmaker van sy woord. Die Bybel leer my, en ek blaai net gou so toe, Galasiërs 3, as jy saam met my wil blaai, sê welkom, ek wil net vinnig so toe blaai, want ek wil Genesis toe gaan. Galasiërs 3, nou kryp Galasiërs my weg, nou as ek het om, sê die volgende, en ek wil hê ons moet verstaan, die apostel Paulus met die openbaring van Christus in hom, skryf die volgende, Galasiërs 3, en ek lees net,
vers 4, nee, kom ik lees 13 en 14 en dan moet ik afgaan daarna vers 17 toe. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet dier vir ons een vloek te word, want daar is geskrywe, vervloek is elk een wat aan hout hang. So dat, hoor nou mooi, so dat die seun van Abraham naar die heidene kan komen in Christus Jezus en dat ons die belofte van die geest die die geloof kan ontvang. Vers 17, maar ik sê dit, die wet wat 430 jaar later gekomen het, maak die verbond wat dier God in Christus tevore bekrachtig is, niet krachteloos om die belofte tot niet te maken. Nie. Want als die erfenis uit die wet is, dan is het niet meer die belofte niet. Maar God het aan Abraham die belofte genadelijk geschenk. So hier die belofte is die belofte aan Abraham. In ons is erfgename van daar die belofte. Christus is ingesluit in daar die belofte. Ik leem het verstaan. Christus is ingesluit in daar die belofte. Hij zei dit baie duidelijk. Hij zei dat die saad niet op baie wijs nie, maar op een. Dit is Christus, Jezus, onze Here. En dit is waar oor dit gaan. Dit gaan oor daar die wonderwerk dier Christus, wat deel is van die belofte van die Here, en daarom is die belofte klaar vervul en bevestig in Christus Jezus onze Here. Paulus sê dit baie duidelijk, dat daar word nie op baie saad verwys nie, maar na een, en dit is Jezus. So met andere woorden, Jezus Christus is deel van hierdie belofte. Halleluja! Hij is deel van hierdie belofte. En ek is so opgewonde oor dit, want dit sê vir my een ding, dat Jezus het gekom, hy het vervul wat moest vervul word, en ons die nageslag van Abraham gemaakt. Luister mooi wat sê in Galatiërs 3, en ik moet het net vir jou lees. Nou is aan Abraham, vers 16, nou is aan Abraham die belofte toegesê en aan sy saad. Hij sê nie aan die saade, as het op baie sê nie, maar op een, aan jou saad, dit is Christus. Halleluja, halleluja. So kom ons lees net weer hier wat hier so staan. Man, ons gaan een wonderlijke naweek in die Here hê. Want ek sien die oorloosie stap aan en ek is nou nog eerst bij my inleiding van die boodskap. Hy sê daar, omdat hy nog krachtiger aan die erfgename van die belofte, ek en jy weet nou ons is erfgename, die Bybel sê in Galasiërs 3 vers 29, as jy aan Christus behoort, dan is jy die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Halleluja. Hey man, Godse woord is allemaal krachtig. Hij sê daarom het hy, die onveranderlijkheid van zijn raad wou doen, dit met de eed gewaarborg. Luister mooi, wat sê die woord? Die woord sê, God het die belofte met de eed gewaarborg. Hij sê, omdat hij nog krachtiger aan die erfgename van die belofte, die onveranderlijkheid van zijn raad wil doen. God verander niet oor zijn beloftes niet. Hij sê, dit met de eed gewaarborg. Zodat ons die twee onveranderlijke dingen, waarin het onmoontlik is, dat God zo lieg, krachtige bemoediging kan hee, ons wat ontvlug heet, om vast te hou aan die hoop wat voorlê. En ons het dit als anker van die ziel, wat baie veilig en vast is, en ingaan tot binnenkant die voorhangsel. Ek wil amper afsluit hier vandaag, weet jy hoekom? Want hierdie woord is so fenomenaal, om net in een ander te bespreek. God kom, en hy het 'n belofte aan Abraham gemaakt. Daar die belofte is Christus.
Daar die belofte is Christus, want in Christus is die nageslag. En alle nasies kan dier Christus inkom. En die Heer het vir hom gesê, Abraham, jy gaan die vader wees van een menigte nasies. Dis die woord van God, nie myne nie. Nou kom die Bybel en hy sê dat omdat hy hier die onveranderlikheid oor sy raadsbesluit om Christus en die nieuwe verbond in werking te laat tree, omdat hy dit nie sal verander nie, het hy elke belofte met die eed gewaarborg. Fantasties, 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 met die eed gewaarborg. Godse woord is met die eed gewaarborg. Hoe weet ek dit? Hoe weet ek dit? Omdat God aan Abraham met die eed beloof het. God het vir Abraham gesê, ek sweer by myself. Kind van die Here, kind van die Here. Daarom is ek so ernstig oor die Bybel. Ek maak nie grappe oor die Bybel nie. Ek speel nie oor die Bybel nie. Godse woord is ewig vir my. Kragtig. Hoor wat sê die Bybel. Hier praat die engel van die Here. Hier praat God. Luister mooi. Ek wil hê jy moet saam met my lees Genesis 22. Ek lees vanaf vers 15. Luister mooi. Toe roep die engel van die Here vir die tweede keer na Abraham van die hemel af en sê, ek sweer by myself. Ek sweer. God het gesweer. Hy het 'n eed afgelê. Hy het by homself gesweer, omdat daar geen hoër gesag as hy is nie, het hy by homself gesweer. En die belofte met daardie eed, met daardie eed, met daardie eed gewaarborg. Kom ons bid vanaand saam, dat God ons insig sal gee oor die woorde van 'n lewende God wat nie kan lieg nie. Vader, baie baie dankie vir u woorde. My God, wat 'n wonderlike voorreg om u woord te kan lees, om u woord te kan hoor, om u woord te kan ken en die woord te kan verkondig. Wat 'n eer. Here, ek wil vanaand bid vir hart tot hart en elkeen wat na hierdie boodskap luister reg oor die wêreld. Ek wil vir jou sê vandag, luister mooi. God kan nie lieg nie. As hy nie kan lieg nie, dan beteken dit hy is die waarheid. Hy is waarheid. Hy is waarheid. En elke belofte is met 'n eed gewaarborg. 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 Vader, baie dankie. Dankie dat ons kan sê vandag, U is die waarheid. U is waarheid. U is nie 'n mens dat u sou lieg nie. Here, u woord sal vas staan tot in alle ewigheid toe. En vandag verklaar ek saam met hart tot hart, u is 'n God van waarheid. Dankie daarvoor. Dankie dat elke belofte met 'n eed gewaarborg is. En u dit bewys alreeds, Vader, deur die koms van Jesus en ook daarna deur die koms van die Heilige Gees. Al die eer aan die Here vandag. In Jesus naam. Amen en amen. Kinders van die Here, geniet hierdie woord. Geniet hom. Luister hom oor. Bestudeer hom. Skryf hom neer. As jy my wil kontak oor hierdie woord, doen dit gerus. As jy ook net wil dankie sê, wees welkom. Daar's 'n paar wat dankie sê. Maar kom ons dien die Here. Kom ons vertrou God in hierdie land, soos nog nooit van tevore nie. Amen. Onthou, wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar en bid vir mekaar en bid dat die woord van God lewendig bly in my en in jou lewe. Tot môre aand. Liefde vir almal.